first, let's see how God takes human failure and turns it into success for him. Today, he's a singer, a radio personality, a motivational speaker, and a minister who is full of life. Maar dit was nie altyd so gewees nie. Charl Botha het deur baie moeilike tye gegaan, maar hy sê dis deur hierdie ondervindinge dat God hom gevorm het om die persoon te word wat God wou hê hy moes wees. Hier is sy storie. Meet Charl Botha. And like many people, you'll say, he's so positive, full of life, and so passionate. Or you may ask, where does he get his energy from? Or even, is there anything that he doesn't do? But when you delve deeper into the journey he has walked with God, you'll find that Charl had to face many challenges on the difficult journey which transformed him into the person he is today. Ek was op 'n stadium in my lewe soos enige jong man. Jy weet, die passie het gepomp en jy wou die lewe vat en jy het gedog, kyk, in 'n sekere sin is jy God's greatest gift to mankind. En dan is dit interessant hoe die Vader 'n mens net eenvoudig aarde toe bring. Ek was 30 jaar oud toe ek was besig om tennis te speel, toe ek 'n massiewe hartaanval gehad. En dit was nogal 'n skok vir my stelsel. Dit is iets wat ek nooit verwag het nie. Hulle het toetse gedoen en uitgevind my bloedcholesterol was 12,7 en dit moes 5,7 gewees het. Op daardie stadium was my vrou swanger met ons derde kind en 3 maande nadat ek die hartaanval gehad het, het hulle haar toegediagnoseer met limfoomkanker, hartskins. Ek het nie eers gekom op 'n punt dat ek my hartaanval regtig verwerk het nie. Ek het baie groot permanente skade gehad en hulle het byvoorbeeld gesê ek sal nooit weer kon oefen nie. En dit het daartoe gelei dat ou net verdwaal het in jouself en in die lewe en so gestoeid met die hoekoms en die waaroms, hoekom met my, en jy weet, dit is unfair en al daai tipe van dinge, want sy het tegelyk chemotherapie gekry en ook bestraling wat veroorsaak het dat sy vir lang tye glad nie die kinders kon hanteer nie, dat aan die nabemaak kon kom nie, en wat nog meer druk op ons verhouding en op my ook geplaas het. After a year of chemotherapy, Charl's wife was in remission. But then, the cancer became active again. God healed her sometime later, but at that moment, it felt like they had to face one mountain after the other. Ek was 'n dominee op daai stadium van die wedstryd. En ons is geleer hoe werk dinge en ek het altyd vir ander mense baie goeie raad gehad, maar die slag toe dit met my gebeur het ek nie raad vir myself gehad nie. En het jy net agtergekom dat die raad wat jy so maklik vir ander gee, werk nie eintlik nie. Ek het kwaad geword vir God. Ek het net vir hom gesê hoe werk dit. Ek verstaan hom nie meer nie. En ek het in opstand gekom. Ou kom net op 'n punt dat jy kan net eenvoudig nie meer verstaan nie. In my storie die Here vir my gewys, maar hy is besig om my woestyn toe te vat. Want in die woestyn stroop hy jou van alles. En daar is dit letterlik 'n geval in die woestyn leer ken jy God vir wie hy is en ontdek jy jouself vir wie jy is. This journey through the desert that Charl walked with the Lord took him through more difficult circumstances, but also made him realize that God has the power to strengthen him in every situation. Op daardie stadium het iemand byvoorbeeld vir my gevra, maar as ek op die plek waar die Here wil hê ek moet wees, toe dog ek, jy weet, wat 'n dom vraag om vir 'n dominee te vra. Ek is nou in die bediening, hoe kan ek nou nie wees op die plek waar ek moet wees nie? Toe sê nee, maar gaan hoor maar net by die Here. Ek het by die Here gaan hoor en hy het vir my kom wys, maar daar's 'n ander pad wat hy met my wil stap. Ek was op daai stadium 37 jaar oud en hy het vir my kom wys vanuit die pad wat hy met my gestap het, moet ek ander mense met hulle seer gaan help. En ek moet begin sing. En hierdie ding van die seer help, het ek gedog, nee, dis great, maar hierdie sing ding het ek gesê, dis vir die voels, dis nie my styl nie, ek is nie gemaak vir sing nie. En een ding het op die ander gebeur en letterlik het die Here op wonderwerk manier net dinge na my kant toe laat kom en gebeur en dit bevestig. En op die einde van die dag is ek uit die voltydse bediening en het ek 'n nuwe pad begin stap saam met die Here. Op die water, los van enige kerk en alles en nou het jy skielik met 'n gesin van 3 op die water oorleef. Ek was net uit die bediening uit, het nog so 'n klein brandertjie ons getref. As ek in vir 'n 3-vat hartomleiding. Met die hartomleiding het daar komplikasies gekom
En ek was letterlik klinies dood gewees. My hart het gaan staan, het seker draaikies so hier wat hulle jou opkoppel en wat hulle jou basies vir jumpstart gee. Hulle kon nie die masjien kry en die suster sê staan weg en sy hak af en sy slaan my so met die voorarm op die bors. Poep, poep, poep. Maar dit is wat so great is ek dink die oomblik as 'n mens die dood in die oë kyk, dan begin jy met nuwe oë na die lewe kyk. Soos wat ons deur al hierdie goed geworstel het, is ek en my vrou ook geskei 9 jaar gelede. En dit was my ongelooflik traumaties. Ek dink nie iets wat ek voor dit beleef het, was my so sleg en seer soos dit nie. Oor al die jare in hierdie stoei om onsself, om te kon oorleef, het ons onsself langs die pad verloor en ook mekaar. Ek het baie seer gekry dat daar mense hulle eie redes opgemaak het vir wat die oorsaak sou wees van die egskeiding en alles. Maar dit het my ook bitter gemaak teenoor die kerk, teenoor mense. As his journey of faith continued and Charl gained more and more life experience, he made peace with himself and the path God was leading him on. He learned to trust God in every situation, good or bad. Nadat hy die hartaanval gehad het, het hulle ons gesê ek sal nooit weer kan oefen nie. En dit het in 1989 gebeur. Ek het begin oefen. Ek glo ons aanbid 'n lewende God wat almagtig is en niks is vir hom onmoontlik nie. In 1994 het ek die eerste keer komreids gehardloop en in 1996 die tweede keer. En dit was vir my net so fantasties om dit te beleef hoe God regtig deure oopmaak. Ek was by Radio Kansel vir baie lank gewees. En daar het ek altyd vir mense gesê, ons almal het 3 dinge in gemeen. Almal van ons het koppietjies raas. Al bestaan nie soos 'n normale mens nie. Almal van ons het duik, ons het seer gekry langs die lewenspad. En almal van ons het krikke. So dit is die mate waartoe ek daarin slaag om vrede te maak met dit. Met hierdie goede, dat my lewe regtig begin gebeur. Ek moes vrede kom maak, tans is ek voltyds weer in die gemeentebediening in Rodekraans enige gemeente hier in Rodepoort. En dit is my so fantasties dat die Here ook in en deur al hierdie dinge my terugbring, my hele opinie oor mense, oor die kerk en 'n klomp ander dinge weer kom herstel het. Ons het 'n DVD-reeks opgeneem saam met Bybel Media met die naam Waag om te word. En dit gaan juis oor hierdie ding om jou mensweespotensiaal te ontsluit. Om te verstaan hoekom is jy soos wat jy is, hoekom dink jy oor God soos wat jy dink. Intussen is daar 4 series opgeneem, die laaste serie Woestyntuin. Maar die Here net vir my kom wys het ons moet terugwerk wêreld toe. En hy sê ons is vissers van mense. Today, Charl strives to live his life to the fullest, and with all he's been through, he tries to help, inspire, and teach people how to walk with God even when times get rough. Wat vir my die grootste kleinoot is dat ek kan sê ek het gelewe. En daaroor ook lewe ek met 'n passie. Ek en my kinders is adrenaline junkies. Ons doen al wat snaaks is. Ek het al gebungee jump, ek het al geskydive, ek het al geduik. Ag, jy noem dit en ons doen dit. En dit is die wonderlike daarvan is dat terwyl jy die lewe het, celebrate jy die lewe. En dan in die proses gee God vir jou lewenservaring wat dan ook weer gebruik kan word om so bietjie van ander mense se seer te verstaan. En dit wat ek geleer het uit hierdie hele pad is droppie pause. Jy weet, dis daai ding van ons probeer mekaar beïndruk met al hierdie dinge wat ons weet en wie ons ken en waar ons bly en waar ons ry. En niks daarvan maak vir God saak. My lewensmissie, wat ek elke dag probeer uitleef is to be real. Om te wees dit wat ek is. Want ek het geleer die lewe is te kort om vir die paviljoene te probeer speel, om mense te probeer beïndruk. Ek het een strewe en dit is soos Jesus gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En ek wil graag in sy voetspore lewe. En dit is wanneer ek en jy in sy voetspore leef, dat hy ons al hoe meer stroop van al hierdie pretensie. En ek dink daar's geen opwindender pad, nie maklik, nie verseker nie, maar meer opwindend as dit in die lewe nie.